toe toe, Jeremia, jy draai al ewig. Kry die hooi in die stal. Jy moet nog die koring ook gaan maal. Dit gebeur nie vanself nie. Ja, ja, mevrou. Ek doen dit so gauw ek kan. Ek het net twee hande. Moet nie so vir my kyk en mompel nie. Jy stadig en lomp, Jeremia. Ja, mevrou. Mag jy toch genade ontvang, Jeremia. Jy is dommer as dom. Die domste mens in Bethlehem. Ek is, mevrou. Jy weet toch om nie met hooi na by een oop vlam te werk nie. Ja, mevrou. Ek meen, nee, mevrou. Ach, ek weet ook nie wat ek meen nie, mevrou. Die hooi kan vlam vat en die hele plek afbrand. Wat word dan van ons? Die herberg is stampvol mense, met die census en al. Waar kry jy weer werk? Nee, ek weet nie, mevrou. Moet nooit met hooi langs een oop vlam werk nie. Hoor jy? Maak nou gauw, tel elke halem op. Selfs die stalle is vol mense. Jy moet nog die plek waar die baba gebore is ook skoonmaak. Skit op, alles moet netjies wees. Goeienaand, jongman. Goeienaand. My meesters is vreemdelinge uit die verland in die ooste. Ons is nou in die dorpie Bethlehem, nie waar nie? Goeie ja, lieve dame, jy is nou in die dorpie Bethlehem. My meesters is op soek na een kind wat hier in Bethlehem gebore is. Gebore as een koning. Kan jy ons vertel waarom die kind te vind? Lieve dame, ek weet niks van konings nie. Nee, van die baba wat vroeger hier in die bokstal gebore is. Maar, mevrou sal weet, sy weet alles. Ek is seker die koningskind is hier in Bethlehem. Hoe dan anders? Dit is net 'n kwestie van die regte huis vind. Die ster het laas nag oor hierdie dorpie geskyn. Natuurlik is dit die regte plek. Die ster het ons gelei tot hier en die sterrekinde maak nie foute nie. Buitendien, die profesie wat koning Herodes aan ons voorgehou het, maak het duidelik dat Bethlehem die regte plek is. Om die een of ander rede het ek nie veel vertroue in die koning nie, maar die eeuwenoue profesie is toch duidelik en eenvoudig. Inderdaad, die profesie. Ek het een van die priesters in Jerusalem die profesie 3 keer laat voorlees. Ek is seker ek sou iets daarvan onthou. My gees nie meer wat het was nie. Moenie dat dit jou plan nie. Ek onthou iets uit die eeuwenoue Joodse profesie in die dae van ballingskap in Babylon, wat die ster koning voorspel het. Babyloniese geleerdes het aangedui dat hierdie profesie uit die heilige geskrifte kom. 'N ster sal uit Jakob tevoorskyn kom en 'n groot koning sal opstaan uit Israel. Ja, dis reg. Een van die priesters het voorgelees. Iets soos, Bethlehem, jy sal nie meer die onbenullige stad in Judea wees nie. Uit jou sal 'n koning gebore word en hy sal Israel lei. Woord vir woord. Dankie, Kaspar. Ek wonder wat hou die jong sien op en die vrou wat alles weet. Meneer, dit is my meester en sy vrou. Hulle sal julle meer kan vertel oor die kind. Baie dankie, jongman. U is hartlik welkom in Bethlehem, hier in ons herberg, in die ou stad van Dawid. Die herberg, vertel hulle, die herberg het die beste kamers net so goed as in Jerusalem. Maar jy weet toch, hier is nie eens plek vir 'n muis nie. Of, wat van ons eie kamer? Een lekker meevallertjie. Ons huisvesting is net die beste. U vereer Judea met u teenwoordigheid. Die staalknecht sê, dat u op soek is na die een of ander koning. Jy luister al ewig met 'n halwe oor. Hulle sê hulle is op soek na 'n kind, nie 'n koning nie. Per slot van sake weet jy, jy kruip nie 'n koning iewers in Bethlehem weg nie. Jammer, miskien het die staalknecht bedoel, jy soek na 'n kind. Ek ken die jong manne, hulle raak soms deur mekaar. Muisneste, jy weet mos. Inderdaad so, my dierbare herbergier. Ons soek toch na 'n koning en 'n kind. Die heilige kind wat hier in Bethlehem gebore is. Een van die profesieë het voorspel dat hy sal heers oor die koninkryk van sy voorvader Dawid. Hy sal vir altyd oor Israel regeer. Sy koninkryk sal nooit ophou nie. Ons het die vreemde ster van die koningskind al 'n geruime tyd in die ooste opgemerk. Die ster het ons na Bethlehem gelei en vannag sal die helder ster weer oor die dorpie skyn.
Lei ons alsjeblieft naar die plek waar die kind geboren is. Zekerlijk, maar kom je eens in. Nuttig iets. Rus. Dit was een lange reis. Morgen gaan ons, samen met jullie, naar elke huis waar daar een kind geboren is. Ons zal zoeken totdat ons die huis krijgt waar die koningskind geboren is. Ons zal u help soek, morgenochtend vroeg, eerste ding. Ek sal met Silla praat, ou Lamech, die skaapwagterste vrou. Sy is die enigste vroedvrou in Bethlehem, en sy weet van elke kind wat hier geboren word. Meneer, my meesters het ver en lang gereis. Hulle sal graag vannacht nog die kind wil vind, voordat hulle tot ruste kom. U kan toch zekerlijk verstaan? Ek dink ek verstaan. Maar net een oomblik. As jy my nie glo nie, vra die stalkneg. Ek dink die kind na wie jy soek, is die kind wat vroeger in die bokstal gebore is. Die paartjie van Nazareth, wat op die donkie hier aangekom het, dis die enigste plek wat ons vir die mooie paartjie gehad het. Vra die stalkneg as jy my nie glo nie. Maar hy is toch so dom. Hy sê, hy het die herders gesien en hulle het engele gesien wat van so 'n koningskind vertel. Ek onthou die paartjie van Nazareth, maar ek het nie geweet dat sy geboorte geskenk het nie. Hier, in die stal, jy moes gepraat het, ons kon 'n ander plan gemaak. Die kind, hy was besig om te sê waar? Hier, is vannacht 'n kind gebore, in die bokstal, hier langsaan. Skaapwagters is by die paartjie. Hulle sê dat engele aan die veld aan hulle verskyn het en vir hulle gesê het dat Christus hier in Bethlehem gebore is. Engele, dit is sekerlik die koningskind. As engele sy koms aangekondig het, dan is dit hy. Neem ons dadelik na die kind. Kom jongman, wys ons die plek. Sekerlik meneere, volg my. Ek ken die baba se naam. Hulle noem hom Jesus. Sy pa het gesê dat 'n engel aan hom verskyn het en hom beveel het om hom Jesus te noem.